Goeiedag geliefdes, baie welkom bij hierdie nieuwe week. Ons gaan hierdie week bij ons dagelijkse oordenkings, gaan ons kijken naar een besondere man, een besondere gelovige Daniel, en een besondere gebed wat hij bid. Ik denk meeste van jullie wat hierna kyk, sal die story van Daniel baie goed ken. So jullie ken die achtergrond van hoe Daniel in die leeuwkuil was, hoe hy nie wou buig voor vreemde gode nie, in beelde nie. So, ons ken die kwaliteit van die gelovige wat Daniel was. En dan wanneer hierdie man bid, denk ek en jy kan by hom kers opsteek om te sien hoe behoort ons te bid. En dit is wat ons hierdie week gaan doen. As jy nie die verhaal ken nie, lees het gerus weer bykie hierdie week. En ons gaan hierdie hele week stilstaan by Daniel 9. So gebruik die tyd, is een redelike langere hoofstuk. Jy kan nie glo, dit is maar net een gebed nie. Maar gaan lees dit gerus baie goed deur. Ek gaan net op sulke grepe daarvan fokus hierdie week. Ons begin dan vanmôre by Daniel 9 vers 1 tot 3. Ek lees vir ons. Dit was in die eerste regeringsjaar van Darius, seun van Ahasveros. Hy was van geboorte een Medier, maar het koning geword oor die Galdese Rijk. In sy eerste regeringsjaar het ek, Daniel, uit die skrifte vastgestel, dat volgens die woord van die Here, wat door die profeet Jeremia gekom het, Jerusalem 70 volle jare een pijnhoop zou wees. Daarom het ek my na die Here God gewend in gebed en smeking. Ek het gevas, rouklere aangetrek en as oor my kop gegooi. Waaroor behoort Daniel te bid? As ons gaan kyk na Daniels praktiese situasie, hy en die hele volk saam met hom, dan sekerlik moet Daniel bid, Here help my, Here help ons, want hulle is immers daar in ballingskap. Daniel het nie deel gehad in die foute wat gemaak is, die sondes wat gepleeg is teen die Here, om daar te wees nie. So Daniel is een van daai wat onskuldig in ballingskap is, en 'n klomp onskuldige mense saam met hom, en goedsmoed kan hy bid, Here help my, want ek is immers onskuldig hier. Aan die ander kant, as mense meer positieve benadering vat, dan behoort Daniel te bid, dankie Here. Want tot dusver het die wonderlikste dinge met Daniel gebeur, want dit is immers Daniel, wat die nacht in die leeuwkuil oorleef het. Dit is immers Daniel se vriende, wat die vuuroond vrygespring het. Hulle was daarin en hulle het ongedeerd daar uitgekom. So die gebed kan vol dankies wees. Maar hier, in hierdie lang aangrypende gebed van Daniel, bid hy lank, diep, ernstig, bewoe vir Jerusalem. Nou hoe het Daniel geweet om vir Jerusalem eerder te bid as vir homself en sy mense in hulle omstandighede nou? Dit is baie eenvoudig, dit staan hier. Daniel het uit die skrifte vastgestel, volgens die woord van die Here wat in Jeremia opgeteken is. En dit wat hy daar gelees het, het hom aangegryp. Dit dwing hom, dit dring hom, om by hierdie punt van hierdie innige, lang, ernstige gebed uit te kom. Dit gryp hom so aan, wanneer hy die skrif lees, van die ellende wat nog voorlê vir die volk en vir Jerusalem, dat hy uit omgee en uit liefde nie anders kan om op sy knie te val, te vas, rouklere aan te trek en as op sy kop te gooi nie. En dis kom hy hierdie gebed bid, wat hy uit die skrif uitlees motiveer om te bid. En nou sit ek en jy met een skrif, een besondere skrif, die volledige skrif, die ou en die nieuwe testament. En as ons die nieuwe testament lees, en ek hoor dit word baie wyd bespreek deesdae, dan lees ons oor die eindtyd. Jesus praat oor die eindtyd, Openbaring praat oor die eindtyd. En waarvoor sal een mens dan nou bid, as jy al hierdie goed oor die eindtyd lees?
Want ons lees in die eindtijd gaan dit oor oorlog en rampen en hongersnood. En die ergste van alles is, in die skrif gaan het in die eindtijd oor een groot afvalligheid, een groot wegbeweeg van God af, een groot wegbeweeg van die waarheid af, een groot wegbeweeg en een vijandigheid teenoor Christus en die kerk van Christus. Ons word baie duidelijk in die skrif in die Nieuwe Testament vertel, hoe dit in die eindtijd sal gaan oor mensense focus, wat mensense focus sal wees, dit sal wees op hulle self, op hulle eie geluk, op hulle eie plezier, op hulle eie rechte, op eie gerechtigheid, en al hoe minder op God, en al hoe minder op die kerk, en al hoe minder op die wederkomst, en al hoe minder op die welsyn en die welstand van ander mense, en al hoe minder oor die redding van die wat nog nie gered is nie. As ons dit dan in die skrif lees, moet het ons nie motiveer om so bietjie die richting en die inhoud van ons gebede te verander nie? Of weerspiel ons gebede maar daar die focus op self? Een verlies aan een vermoë, een omgee, een empathie om te bid vir die swaar, die seer en dit wat verkeerd is in hierdie wereld? Is ons nog bereid om soos Daniel te bid? Met die agenda bepaal die skrif en nie deur my eie behoeftes en verlangens nie. Het is my innige gebed dat ons weer met empathie na die wereld kan kyk, na ander mense kan kyk, vooral hier in die eindtijd, en weer so bewoos soos Daniel, daarvoor te begin bid, en nie altyd self gefokus nie. Shalom. Al ons skuld, soos ons ons skuldenaars vergeef, ter ere van U naam. Halleluja, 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 aan U behoort die koningskap. Stop.